Soos ons allemaal wegvlieg in verschillende richtings, maak het niet saak waarheen ons gaan nie. Ons allemaal sal altyd die arendslerke dra wat die school ons mee toegeris het. En ons sal allemaal altyd worries wees, want eens een worry, altyd een worry. Jou hele leven lang, laat jy spore. Dankie vir die wyse, hoe julle seniors was. Julle laat voetspore as seniors, wat navolgingswaardig is. Dankie vir julle bydrae tot die skoolse eer en tradisies. Ons eer julle, gaan lewe daar buite moet passie. Vandag is ons laaste formele kuier, werkelijk die einde van matriek. Van ons is bang, ander van ons is opgewonde. Ek kan julle een ding verseker, dit gaan moeilik wees. Maar soos ek julle ken, gaan julle vrugte pluk. Ek groet julle met die woorde van Winnie the Pooh. How lucky am I to have known someone like you that makes saying goodbye so hard to do. Vlieg die toekomstpad met arendswerke. Vertrou op die Here dat jy nie moeg raak op jou toekomstreis nie.